In jou eie lewe, in die kerk, oral. The moment that you perform, you cancel out the anointing, you nullify the anointing, want die Here het nie jou nodig om iets namens hom te doen nie, hy wil dit deur jou doen. Wanneer ons in die plek van aanbidding kom en ons gee net oor, ek ken nie die lied nie en ek voel vreemd, dit het niks daarmee te doen nie. As ons net in die teenwoordigheid van Godse gees kan kom en ons self oorgee, in jou eie lewe, as jy in oorgave kan kom, in die plek waar jy lewe, waar jy nie probeer nie, maar jy laat Jesus toe om deur jou te lewe, dis die plek van oorwinning. Dis die plek waar wat ons in die woord lees, daai lewe word lewend binne in my. Daai lewe begin produseer deur my. Ewe skielik gebeur die dinge wat ek van lees in die Bybel binne in my lewe. Ewe skielik word dit 'n realiteit vir my. Ewe skielik is dit nie nodig vir my om die woord meer te quoteer nie, want ons is lief om die woord te quoteer en ons is lief om te sê die Bybel sê so en daarom is dit waar. Kan ek vanoggend vir u sê daar's baie dinge wat die Bybel sê wat glad nie waar is in baie mense se lewe nie. Kan ek vir u sê, daar's mense wat die Bybel quoteer en sê, ek is tot alles in staat deur Jesus Christus wat my krag gee, en dan in die persoon se eie lewe is daar geen realiteit daarvan nie. Hy bely die skrif, hy verklaar die skrif, maar die realiteit van daai skrif bestaan nie in sy lewe nie. Praat ek die waarheid? U sien, ons verstaan nie regtig hoe die Bybel geskryf was nie. Ons het hierdie idee dat die Here 'n paar manne uitgekies het en dat hulle in 'n spesiale plek met God was waar God sy woord in hulle ore ingepraat het, in hulle gees ingepraat het en hulle die woord van die Here neergepen woord vir woord en dit was God se woord, dit was geheilig en dit is aanvaar deur die geslagte heen as die Here het deur hierdie mense gepraat. En dis glad nie hoe God se woord geskryf is nie. God se woord is lewende belewenis en lewende openbaring. Sien toe Paulus geskryf het, ek is tot alles in staat deur Jesus Christus wat my die krag gee, moet u verstaan dat Paulus 'n lewende openbaring gehad het. God het hom in omstandighede gegooi. As jy die woord gaan lees, gaan jy uitvind, hy is deur storms, en hy is deur hongersnood, en hy is deur moeilikheid, en hy is deur probleme, en hy is geslaan, en hy het deur al die dinge gegaan, en in hierdie omstandighede, het God se gees met hom gepraat, en gesê, Paulus, jy is tot alles in staat, deur my krag wat in jou werk. En omdat Paulus die lewende waarheid beleef het, en omdat het in hom waarheid geword het, kon hy vir ander mense sê, jy is tot alles in staat, deur Jesus Christus, wat jou die krag gee, want ek het die lewende belewenis daarvan myself deur geleef. Die Bybel is 'n boek van getuienis. Van Genesis tot Openbaring, vertel die woord van God vir jou, van dinge wat mense met God deurgemaak het en die ondervindinge wat hulle met die Here gehad het en wat God vir hulle gesê het in daardie omstandighede en dis wat het die woord van God maak. Dis wat het lewend maak, dis wat het kragtig maak, net soos jou eie getuienis, wanneer jy daardie getuienis met mense deel, dan is daar skielik krag in jou woorde en dit tref iemand anders. Hoekom? Want dit is die heilige waarheid, jy deel met ander wat God in jou eie lewe kom doen het en dis kragtig. Verstaan nie, en wanneer ons in die plek kom waar ons met die Here begin wandel, wanneer ons wegbeweeg van die letter en ons kom in die geestesrealm waar ons die God van die Bybel begin ken en leer en verstaan en om het om begin wandel in ons eie lewe, dan word alles wat hierin staan en nog meer as dit 'n werklikheid in ons lewe.
En die Here begin hier binne met ons praat. En die God wat daardie dinge aan daardie manne openbaar het deur hulle eie belewenis en hulle eie ervarings kom nou binne in ons en deur ons eie lewenservaring ontvang ons by God dinge wat ons sê, wow, maar dit staan in die woord. Wow, ek het dit in die Bybel, wat die Here nou vir my sê, ek seker dis in die Bybel, wacht, laat ek gaan kyk, ek is seker, die Here, ek het dit iewers gesien wat nou hier met my gebeur, en daar kry ons dit. Jy sien, dis hoe God wou hê, ons hom moes leer ken. Hierdie Bybel is daar om jou van God te vertel, sodat jy homself kan leer ken. Hierdie Bybel vertel vir jou die verhaal van 'n man met die naam van Abraham. En dit vertel jou hoe hierdie man met God gewandel het en hoe God sy vriend was en al die dinge wat in sy lewe beleef het, sodat jy kan weet dat jy God ook so kan ken. Dit vertel jou van Moses en al die ondervindinge, sodat jy kan weet dat jy God ook so kan ken. Petrus, Johannes, dis nie weg van ons af nie. God vertel hierdie dinge vir ons, want hy wil hê dat ons hom ook so persoonlik sal leer ken en dat sy woord in ons lewendig sal word. Nie omdat ons dit lees nie, nie omdat ons dit bely nie, maar omdat dit lewe deur ons. Amen. Sien saam met my vanoggend, sien nog moeg van gisteraand, laat aand movie gekyk, uitgeëet. Is jy hier vanoggend, het ons te veel dienste gehou, kan ek 'n halleluja hoor? Prys die Here. Jy weet die Here het vir my eendag iets gesê. En ek wil begin, voor ek daarby uitkom, om vir u die volgende te sê, ek wil sê, dat alles wat in hierdie dienste gebeur, alles wat die Here oor gepraat het, al hierdie goed wat gebeur het tot nou toe, het net een aanslag. Daar is net een ding wat die Here in belang stel, en dis dat jy nader aan hom sal beweeg. God se program is, dat jy hom sal ken, hy stel belang in jou lewe, hy wil 'n baie diep verhouding met jou hê, hy wil hê dat jy sal lewe op 'n plek waar hy 'n werklikheid is in jou lewe. Sien, baie keer is ons Christen in naam, maar nie in belewenis nie. Wat bedoel ek daarby? Dis lekker om die Here te dien. Ek behoort aan die kerk. Ek gaan kerk toe. Ek sing lekker by die kerk. Ek is 'n kind van die Here. Ek het hierdie hele ding wat ek beleef op daardie vlak van belewenis as 'n Christen. Ja, ek glo in Jesus. Dis lekker om Jesus te dien. Maar die vraag is, ken jy hom regtig? Ken jy hom regtig intiem? Is hy meer vir jou as net dit? Meer as die lekker belewenis van sy werke? Want God wil hê ons moet honger word vir sy wese. Op hierdie stadium is ons honger vir sy werke. Ons wil die vuur van God sien, ons wil die krag sien. Dis so lekker as die Here werk, wonderwerke gebeur. Ek lê op die grond. Dis heerlik, dis God se werke, maar God stel belang dat jy vir sy wese honger sal word, dat jy die Here regtig sal leer ken in jou lewe, dat jy hom regtig sal ervaar, dat jy regtig sal weet wie hy is. En 'n intieme verhouding met hom sal begin hê, wat verby al hierdie goed gaan, waar God so groot werklikheid in jou lewe word. Dis God se program, en al die dinge wat gebeur, al hierdie goed wat die Here so aanspreek, en al hierdie dinge wat God so uitwys, wat verkeerd is in die kerk, in ons lewens, waar ons het verloor het, is vir een rede, God wil ons nader trek. God wil ons wys wat verkeerd is, en hy wil ons nader trek aan homself. Hy wil ons verby die kerk ding vat en ons in belewenis bring van sy gees. Amen. Die Here het vir my lank terug 'n ding gesê en dit was vir my een van die mooiste dinge wat ek ooit by God gehoor het. Die Here het vir my gesê, jy weet dat my woord sê dat daar 'n smal weg is en ook 'n breë weg. Die Here sê, ek wil vir jou sê dat dit een weg is. Ek sê, Here, hy sê, ja, dit is een weg. Want hy sê, jy sien, elke mens se lewenspad is net een weg.
Jy het nie baie paaie in jou lewe nie. Jy stap een lewenspad. En die Here sê vir my die volgende. Hy sê, hoe nader jy aan my begin lewe, hoe nouer word die pad vir jou. Hoe nader jy aan my beweeg, hoe beter jy my leer ken, hoe nader jy kom, word daai pad al nouer vir jou. En hoe verder jy van my begin lewe, en hoe minder jy in my teenwoordigheid is, en hoe minder jy van my weet, hoe wyer word daai pad vir jou. Sien, en ons moet verstaan ook in verhouding met die Here, is dit precies dieselfde. Wanneer ons praat van die smalweg en die breeweg, dan praat ons baie keer oor sonde. En ons sê, jy moet op die smalweg wandel, jy moet naby aan God lewe, jy moet uit sonde uitkom, los die wereldse dinge, stap die nou pad saam met Jesus, want smal is die weg, om daar in te gaan is baie moeilik, stap saam met die Here en verkoop jou lewe uit, maar in verhouding, wanneer het kom by die liefde van God, wanneer het kom by die nabyheid van God, die kennis van God, dan wil God ook hê, dat ons naby aan hom sal lewe, dat ons op 'n nou pad sal wees, naby, bygevoeg by die Here. Sien, toe God Adam geskaap het, het hy nie mense geskaap, omdat hy net lus was om mense te skaap, en hy was verveeld op 'n dag, en hy het besluit, hy gaan nou maar die aarde skaap, en hy gaan die klompie mense maak, en dis soos 'n klein projekkie vir God nie. Toe God die mens skaap, en hy skaap hy die aarde, toe skaap hy die aarde vir jou. Hy het hierdie plek perfek gemaak, hy het 'n hemel gemaak buiten die hemel, vir jou lewe, vir een doel, dat wanneer hy jou skaap, dat hy met jou op aarde sal kan wandel. Dit was die Here se grootste begeerte, was om 'n verhouding te hê met mense. Hy het met Adam in die aandwindjie kom wandel. Hy het Adam deelagtig gemaak van alles wat hy is en wie hy is. Hy het gesê, ek maak jou soos ek is. Jy sal wees soos ek is in jou hele wese, want ek wil met jou 'n verhouding hê en ek wil met jou wandel, Adam. En dis God se grootste begeerte. En die Here is besig ook om met ons in die tyd te praat en te sê, kom nader aan my. Beweeg weg van die wye pad van kennis, die wye plek van aanbidding, waar ons maar net kinders van die Here is wat by mekaar kom. Ons is hier op 'n Sondag, ons gee ons geld, ons dien die Here, maar deur die week wandel ons nie regtig met God nie. Die Here wil hê daardie pad moet nou kom. Dis waaroor herlewing gaan. Sien, ons dink herlewing gaan oor daai mense daar buite. Daai mense daar wat die Here wil red, daai klomp sondaars moet tot bekering kom, en daai klomp tronkies, die Here moet hierdie land regruk, kan ek vanavond vir jou sê, herlewing begin nie daar nie, God stel belang in jou, herlewing begin in jou eie lewe, maak nie saak waar jy is in jou verhouding nie, al dien jy die Here 7 dae 'n week, al is jy soos hierdie tannie wat voor die Here lê elke dag van haar lewe, dan sê ek, herlewing kom om haar in te ruk in 'n nuwe dimensie wat sy glad nie ken nie, want God is te groot vir ons om hom ooit te verstaan, en die Here in hierdie tyd wil sy mense in dieper riviere van sy gees inlei. Kan u sê amen? Halleluja, en dis my gebed vanoggend, dat God jou hart sal begin roer, dat jy rarig sal begin honger raak vir die Here, dat jy rarige begeerte in jou hart sal verwek, om die Here ver dieper te ken, as net in sy werke. Jy weet, die woord van die Here verklaar in Psalm 103 die volgende, dit sê, dat die kinders van Israel, it says, the children of God knew God's acts, but Moses knew his ways. Hoor jy wat dit sê? It says, the children of Israel knew God's acts, but Moses knew God's ways. Weet jy wat dit beteken? Dit beteken die volgende.
Israel het onder die berg gestaan waar God se teenwoordigheid afgekom het. Hulle het die werke gesien, hulle het die bliksemstrale gesien, die donder weer, hulle het die stem van God gehoor, hulle het besef, hulle staan in die teenwoordigheid van 'n lewende God, die berg het gebewe, alles het geskud, hulle het die werke van God gesien, hulle het gesien hoe God die Rooi See oopmaak, hulle het die wonderwerke gesien, dit was die vlak van belewenis van Israel. Maar een man Moses het die berg opgeklim. Een man Moses het opgeklim tot binne in die teenwoordigheid van God. En dis waar hy was, so naby aan die Here, dat God Moses met sy hand kon toemaak en by hom verby beweeg. The children of Israel knew God's acts, but Moses knew his ways. Weet jy, dit is ons besluit tot watter mate ons God wil beleef. En op grond daarvan kan God ons lei so hoog as wat ons bereid is om te klim op die berg. Jy kan jou hele lewe 'n Christen wees wat in die werke van God belangstel en wat geamuseer word deur die krag van die Here en jy kan God op daardie vlak ken, maar jy sal hom nooit waarlik leer ken as wie hy is nie. Jy sal nooit waarlik in sy teenwoordigheid kom nie. Jy sal nooit waarlik weet wie die Here in persoon is nie. Jy sal nooit regtig van die berg kan afkom gloeiend met sy teenwoordigheid nie. Jy sal nooit van die berg kan afloop met die woord van God in elke arm afstap vol van die heerlikheid van God. Jy ken hom, hy lewe in jou, hy's 'n lewende God vir jou. En dis wat die Here in hierdie seisoen van herlewing kom doen. Hy kom steek sy vuur aan die brand in jou hart. Hy kom maak ruimte in jou lewe. Hy bring verandering binne in jou. En in hierdie seisoen is God besig, hy het 'n groot hamer in sy hand. Dis sy woord. Hy sê my woord is soos 'n hamer. My woord is soos 'n vuur en hy's besig om alles te vernietig in ons lewe wat ons keer om in daardie vlak te bly lewe waar ons net belangstel in die werke van God. En hy is besig om ons in 'n plek te bring waar ons teen die berghange kan laat opklim binne in sy lewende teenwoordigheid. Amen. Die woord van die Here sê die volgende. Jesegiel hoofstuk 47. Ek gaan net so 'n stukkie lees. Hy sê die man wat die opmetings moes doen het my toe weer teruggebring na die ingang van die huis van die Here. Toe sien ek iets snaaks. Daar het water onder die huis van die Here uitgekom aan die ooste kant daarvan. Die water het regs van die huis van die Here weggeloop suid van die altaar verby. Die man vat my toe aan die hand. Hy lei my by die ingang aan die noorde kant van die huis van die Here uit om na die buitenste ingang aan die ooste kant toe. Daar syfer die water toe regs langs die ingang uit. Die man het na die ooste kant toe gestap. Met sy liniaal het hy 500 meter afgemeet van hierdie ingang af. Toe wys hy vir my dat ek moet deur die water loop. Die water het toe tot by my enkels gekom. Toe het hy nog 500 meter verder afgemeet. Hy toe gaan staan en ek moes weer deur die water gaan. Hier het die water tot by my knieë gekom. Die man het toe nog 500 meter verder afgemeet en ek moes weer deur die water loop. Hier het die water tot by my heupe gekom. Toe meet hy nog 500 meter verder af. Maar hier was die water 'n diep stroom. Ek kon nie daardeur loop nie. Die water was so diep dat 'n mens sou moes swem. Die man sê toe vir my, het jy opgelet wat gebeur het? Ek wil vanoggend vir u sê, toe ek hierdie gedeelte, toe God hierdie gedeelte met my deel, toe sê hy die volgende vir my. Hy sê, hoe verder jy met my stap, hoe dieper word die water.
Hy sê, jy sien ek loop en ek nooi jou uit om saam met my te kom stap op 'n roete in my gees. En hoe verder jy bereid is om saam met my te loop, hoe dieper word ons verhouding, hoe dieper word die water, hoe groter word jou belewenis, hoe heerliker word dit om in my teenwoordigheid te lewe. Hy sê, as jy saam met my stap en ons meet saam 500 meter af en dis waar jy stop, dan jou belewenis met my sal enkel diepte wees. Maar as ek jou weer roep en ek sê kom stap saam met my om nog 500 meter af te meet en jy gehoorsaam, dan sal jy in dieper water inbeweeg en 'n groter belewenis van my gees. En hy sê, as jy aanhou saam met my stap op hierdie lewenspad, jy sien ons verwag, herlewing moet net so gebeur. Skielik moet die wolk van God inkom, skielik moet die vuur van God val. Ek wil vir jou sê, herlewing sit jou op 'n lewenspad met God. Herlewing is nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Dis nie iets waar God jou net kom aanraak een keer en dis verby. And now we are in revival, but nothing has changed in your life. Nothing changes in your heart. Your walk with God is still in the shallow waters. You have not moved one inch deeper in your relationship. Jy lewe by die huis nog net soos jy geleef het. Jy kom lê net hier onder die krag elke keer. Jy kom kerk toe en jy jubel hier, maar in jou eie lewe het daar geen diepte gekom nie. Herlewing sit jy op 'n lewenspad met God, waar die waters al dieper word in jou lewe, totdat jy nie meer daarin kan loop nie, en tot jy volkome, toe is jy swem in God se rivier. Solank as wat jy nog kan loop in hierdie water, is jy nog in beheer van jou lewe. Hoor jy my volgende? Solank as wat jy nog keuses het wat jy maak en besluit het, want jy sien as dit enkel diepte is, is dit so maklik om te besluit, ek gaan nie dieper nie, ek gaan net hier in die vlak water speel. As jy nie diepte gaan, dan word dit 'n bietjie moeiliker want die stroom begin al trek en dan moet jy 'n nuwe besluit in jou lewe maak. Gaan jy dieper met God? Gaan jy verder met God? Of gaan jy bly waar jy is? En dan as jy hier by heup diepte kom, dan raak dit moeilik om te begin beklei. As God vir jou dinge begin sê, dan luister jy, dan beweeg jy, want jy besef, hier's 'n ander krag wat my lewe beet het. En ek sê vir jou, wanneer jy begin swem in die rivier, dan's dit net ja en amen, Here. En dis wat God ons wil hê. Hy wil hê ons moet op die plek kom waar ons begin swem in die water. Sien, die Here bak nie instant puddings nie. Hy bak nie kitskoeke nie. Hy vat sy tyd en hy bewerk jou en hy werk in jou lewe. En daarom wil ek vandag vir jou sê, as jy honger is vir herlewing, moet jy honger wees vir die feit dat God in jou lewe gaan werk. Dat die Here jou gaan knie, dat die Here jou gaan vorm, dat God jou gaan maak wat hy wil hê jy moet wees. Daar's niks by die Here. Ons sê, ooh, yes, ons het nou herlewe. Luister, ons het hierdie 4 dae of 8 dae, wat, we've got revival. Ooh, brother, let me tell you something. You just stepped into the river. The journey is still a long one to go. En deur gehoorsaamheid, deur te volg in die rivier van God, deur te stap, deur dieper te gaan, ons stel nie net in die werke belang nie. Here, ek stel belang om U te dien met my hele hart. Here, my hart wil ek brandend hê. Here, ek wil klaar kry met alles in my lewe wat God nie meer tevrede is nie. Ek wil uitverkoop, ek wil uitverkoop, ek wil klaar maak, ek wil klaar maak met die wêreld. Help my. En die openbaring word al groter. Weet jy, kan ek vandag vir jou sê, al wat God sê is volg my. Die Here vra jou nie om die rivier te maak nie. Die Here vra jou nie om dieper te probeer loop nie. Die Here vra jou nie om te probeer meer godsdienstig wees nie. Die Here vra jou nie om te probeer om teen sonde te beklei nie.
Want in jou eie mag gaan jy bly struikel en val. Want die wapenstryd wat jy in is, is nie 'n wapenstryd wat met natuurlike wapens geveg word nie. Jy kan die vyand nie oorwin met jou gedagtes nie. Jy kan die vyand nie oorwin met jou krag nie. Jy kan nie sonde weerstaan met jou krag nie. Maar as jy oorgee aan die krag van God, en jy gee oor aan die rivier, en jy sê, Here, hier is ek, ek stap agter u aan, dan word daar die rivier die kragveld in jou lewe. Dan kom die krag van God in my. Dis deur gehoorsaamheid aan die Here. Dis deur onderwerping aan die Here. Sê die woord van God dan nie, wanneer jy, as jy in die gees lewe, dan sal jy die werke van die vlees nie kan uitvoer nie en in oorwinning kom daaroor. It's God's power. It's your obedience. It's God's ability. It's your availability. Jy besluit, jy kom op 'n roete, herlewing kom in die plek, God gryp jou hart, eers is dit net wonderlik man, jy het so lang langs water gesien, dit was net woestynland om jou, en die Here bring jou eers in die lekker enkel diepte water, jy lê onder die krag, oeh Here, dit is so lekker, Here, ek wil weer by die kerk wees, nog 'n belewenis, en jy is elke keer hier en het gaan wonderlik, maar ek wil vir jou sê, that is the marketing department of heaven. Hoor jy my vanaand? That's heaven's marketing department. Die Here gee jou 'n voorsmaakie van waar jy nie op pad is as jy gehoorsaam sal bly. Nou begin ons agter God aanstap en ons sê, Here, ek fokus my lewe op u en op die maatstaf wat u vashou, die liniaal. Meet my, Here, meet my lewe, meet die water vir my uit. Ek wil dieper beweeg in die Here. En soos wat jy begin inbeweeg, so begin God beheer vat oor jou lewe. So word dit so maklik om die wêreld af te skryf. Dit word maklik om sonde te oorwin. Jy kom los van alles, alle gravitasie, alles in die wêreld wat jou wil afkelder en wat jou wil vashou, dat jy kan opgaan hemel toe, begin van jou lewe verdwyn, want jy het nie meer die krag van gravitasie om jou vas te hou nie. Jy begin vloei in die gees. God soek mense wat swem, mense wat loskom. Weet jy, ongeloof is gravitale krag. Dis gebore uit die wêreld, dit hou jou vas. Dit sê vir jou, as jy daai ding gaan doen, as jy dieper in die rivier gaan, versuip jy. Jy weet jy kan nie swem nie. Staan in die enkel water, moet asseblief, as jy dieper ingaan, jy gaan die Here volg, dan gaan hy vir jou goed vra wat jy nie wil gee nie. Staan net, jy moet nie dieper gaan nie. As jy dieper gaan, gaan jy dinge moet opgee. Staan vas. Dis ongeloof en dis van die wêreld. Maar hoe dieper jy in God in beweeg, kan ongeloof sy hou vas nie langer op jou hou nie. En jy kom los en jy kom in 'n stroom waar jy besef, God hou my in sy hand. Jy kom in 'n plek waar jy besef, ek het nie nodig om te beklei vir enige iets. I don't need to fight God for anything. He's already pre-provided for me. As I continue on this journey, provision and points of provision has already been set out for me, want hy is God, en hy sê, volg jy my net, los die ander dinge af. Kan jy verstaan hoekom die Here Jesus so maklik vir jou kan sê, hy sê, luister, los die dinge van die wêreld, moenie worry oor huise nie, moenie worry oor karre nie, moenie jou lewe weggee vir die dinge nie, hy sê, die heidene soek na daardie goed, kom jy en volg my en soek die koninkryk, en my Vader sal al die dinge vir jou byvoeg. Jy kom los uit 'n wêreldse stelsel wat jou vashou, wat jou reguleer, want ons baie kinders van die Here wat nie eers besef dat hulle eintlik onder die mag van Satan lewe nie. Want mammon, geld, bestuur 90% van die wêreld en 90% van mense se lewens word deur geld bestuur. Geld maak dat mense mekaar doodmaak.
geld maak dat mense gevoelloos begin staan oor ander mense, dit word 'n god in jou lewe. Geld maak dat as daai alarmklokkie 6:00 in die oggend afkom, dan spring jy net so hoog uit jou bed uit, want jy weet jy het 'n baas wat vir jou wag. En ek is nie besig om teen werk te praat nie, I'm speaking against bondage. Ek sê, wanneer jy in die werk staan, behoort jou baas nie die eienaar van die maatskappy te wees nie. Die koning van die konings behoort die een te wees vir wie jy werk. En hoekom jy jouself volkome gee. En hoekom jy verby ander mense gaan. En hoekom die baas met jou beïndruk is. En hoekom jy salarisverhogings kry. Dis nie vir die nuwe tweede kar nie. Dis nie vir die aanbouing van die swembad nie. Nee, ek gee my lewe vir God. Ons bou 'n koninkryk. Ons belê in 'n ewigheid. My lewe beteken iets vir die Here. Kan jy voel hoe die water 'n bietjie dieper geraak en die stroom trek so 'n bietjie sterker? En nou moet jy besluit of jy gaan knyp en hou en of jy gaan saamstap. Halleluja. God roep mense na die diep waters. Sien, baie Christene verstaan nie hoekom hulle in die moeilikheid is nie. Jy is in die moeilikheid omdat jy nie na die Here luister nie. Jy is in die moeilikheid omdat jy nie na God luister en sy woord volg nie. Mense hardloop weg van daai tekste af. Daai Matteus 6, kyk hier, ouens gooi sulke esse om hom. Nie net mense in die lewe nie, predikante, pastore, hulle gooi hom so hier om. Gooi hom en stop laat by Paulus, dan is hulle weer terug in die geld. Ons vermy die woord van God. Maar die woord van God is al wat jou leer hoe jy kan vrykom. Hoe jy vir God kan lewe. Hoe jy in die volheid kan kom. Die Here het die aarde geskape en die volheid daarvan vir wie? Vir jou en vir my. God is by vermoë om jou aan die hand te vat en vir jou te sorg. God is steeds die God wat die kraaie kan gebied, wat wonderwerke kan doen, wat jou kan vind waar jy is en wonderlike dinge in jou lewe kan doen. Al wat hy voorwag is dat jy dieper in die water sal begin inloop. Ons moet op die plek kom waar die Here vir ons 'n realiteit word. As ons herlewing soek en ons is ernstig, my broer en my suster, it's no game. Revival is not a little tingling experience. Dit is 'n diepe werk van die Here wat jou lewe vir ewig gaan verander. En as God daai vlam in jou in die brand gesteek het, is daar 'n rede en 'n doel voor. He wants to lead you into the deeper waters. En soos wat ons daar instap, word ons waaragtig kinders van God. Sien, jy wil verstaan hoekom die boek van Handelinge lyk soos hy lyk. Jy wil weet, die Here het sulke geweldige goed daar gedoen. Hoekom? Because they followed him into the deep waters. Toe die Heilige Gees met hulle praat, toe laat hulle alles net gaan. Het jy dit gesien? Het jy gesien wat die vrug van God se Gees is? Het jy gelees in Handelinge wat gebeur? Die eerste ding wat gebeur, hulle kom los van die wêreld. Die woord sê, hulle het al hulle besittings verkoop en die geld aan die voete van die apostels gelê en die apostels het dit gelyk gedeel onder almal sodat nie een behoeftig sou wees nie. Wow. My God, dit klink vir my soos die Here. Dit klink vir my soos mense wat verander het. Dit klink vir my asof selfsug, eie ek en myself, I am number one. Dit klink vir my, dit was dood en begrawe. Dit klink vir my, mense het begin omgee vir ander mense. En hulle het 'n liggaam geword en gesê, as jy swaar kry, kry ek swaar. As jy ly, dan ly ek saam met jou. En die Here wil nie, een moet bo wees en een onder. En die pastoor moet vrek van die honger hier onder, terwyl jy daar rondloop. Pouerig en pronkerig met jou pouveersterre en al die miljoene. Nee, God sê raak klaar met die goed. Kom ons deel gelyk. Want hy kyk na sy mense deur dieselfde oë. Broer en suster, as jy bereid om dieper te stap. As jy bereid om, you see this word comes to challenge you. Maar as dit nie doen nie, dan is dit nie God se woord nie. As die woord nie kom en hy skud jou en hy klop aan jou hart en hy ruk jou so 'n bietjie en hy sê kom, ek wil dinge, dan is dit nie God wat praat nie.
dan's dit mens wat praat. Want my God roep jou altyd in 'n vlak waar jy ongemaklik voel, want jy moet verander om daar uit te kom. Hy los jou nooit waar jy is nie. Hy wil jou altyd 'n stapie hoër bring, bietjie dieper neem. Kom ons raak ontslaaf van bietjie meer in ons lewe wat ons vashou. Die Here is nie ongelukkig daaroor as jy goed het nie. Hy het jou eenheid in naam geseën. Hy raak ongelukkig daarmee as jy daaraan begin vashou en jy maak dit jou God. En jy laat toe dat dit jou hele lewe bestuur. En jy laat toe dat daardie goed dikteer wat jy doen en wat jy nie doen nie en hoe jy dink en hoe jy beplan. Dit maak hom ongelukkig want hy sê ek is jou God. En ek sal geen ander afgode voor my aangesig duld nie. Laat hulle gaan. Laat hulle gaan, soos die Here wil gaan ek vanaand met jou praat oor die tema kap dit af. Kap dit af, kom luister en hoor hoe die Here werk. God roep ons tot op 'n plek waar ons ontsla raak van alles in ons lewe wat ons keer om die seëninge van die Here te belewe. En baie keer hou ons so styf vas aan wat ons het, dat ons nooit ons hande kan oopmaak om meer te ontvang nie. Corrie ter Bloem, ten Bloem het 'n vreeslike mooi ding gesê. Sy sê, hold whatever God puts into your hands lightly, because it really hurts if he has to pry open your fingers. Verstaan jy dit? Wat God jou gee, hou dit lig weg vas. Met ander woorde, don't take ownership of it, take stewardship. Sê dankie Here, U dit aan my toevertrou, maar dit is U sin. Dankie Here vir hierdie gawe, maar Here dit behoort aan U. Ek gaan dit nie begin vashou nie. Ek gaan dit nie begin vasknyp in my lewe en dit myne maak nie, want dan moet God later aankom en jou vingers oop breek om dit uit te kry en dan verstaan mense nie wat het verkeerd gegaan. Hoe kan hierdie dinge gebeur met kinders van die Here? Ongehoorsaamheid aan God. Dis die duiwel se kragtigste wapen. Jou kragtigste wapen is 'n rein hart wat in oorgawe aan die Here lewe. Dis jou kragtigste wapen. Dit maak dat God sy engele uitstuur en 'n laar rondom jou trek. Dit maak dat God opstaan as die een wat vir jou beklei. Dit maak dat God sê, nie een haar op sy hoof, nie een haar op haar hoof sal jy aanraak nie. Dit maak dat die Here homself oor jou uitstuur. Trek, en hy sê, kom vertoef in my geheime skuilplek onder my vlerk. Ek wil jou toemaak en beskerm. Jy's myne, sê die Here. Ek het jou in my handpalms gegraveer en jy sal daar nooit uitgevee kan word nie. O, halleluja. Dit werk wanneer jy God voluit begin dien. Nie die woord lees nie. Jy kan nie die woord bly quoteer, die duiwel quoteer hom ook. Jy kan maar vir my sê, jy glo aan die Here, die hierdie woord sê, die duiwels glo ook. Jy kan bely en sê, ek dien Jesus. Luister, ek wil vir jou sê, tot die duiwels het bely toe hulle hom sien, toe sê hulle, wat het hy kom doen, seun van God, het hy ons voor ons tyd kom pynig. Hulle het 'n belydenis gemaak, hulle het gesê, ons weet u gaan ons pynig, ons weet wie u is, ons verstaan wie u is, het u gekom om dit voor die tyd te doen. Hulle het Jesus bely, hulle het hom net nie gevolg nie, hulle het hom nie gedien nie, hulle het nie hulle lewe oorgegee aan hom nie, hulle was nie gehoorsaam aan hom nie, hulle het nie saam met hom gewandel nie, maar hulle het in hom geglo. En vanaand is die kenmerk van 'n ware kind van God is jou gehoorsaamheid aan die Here. Jou oorgawe aan God. As jy sê jy behoort aan hom, dan is jy nie meer jou eie eiendom nie.
dan word jy soos Paulus wat sê, ek is vasgeketting as 'n gevangene aan Jesus Christus, aan sy wil vir my lewe. Ek is uitverkoop aan die Here. Alles wat aan my lewe verbonde is, eer die Here. Ons sê met ons mond, ja, alles wat ek het is die Here sin, en alles wat ek het, het die Here vir my gegee, en dan kom God, en hy klop aan jou deur, en hy sê vir jou, vat daai motorvoertuig, en saai dit in daai man se lewe in, en dan jy ewe skielik 'n klomp prikkels wat teen jou skop, dat jy ewe skielik 'n groot beklei met die Here aan, dan moet jy ewe skielik nou woord begin soek om seker te maak, jy het nie verkeerd gehoor nie, en is nie die duiwel wat met jou praat nie. Gehoorsaamheid is beter as baie slagoffers, sê die Here. God soek jou hart. Herlewing bring jou tot binne in die rivier, en soos wat jy ingaan, verloor jy jou hart in Jesus. Jy word smoor verlief op die Here. Alles in hierdie wêreld word baie onbelangrik. Het jy die koortjie gehoor? En ons moet die ou goed weer sing. Want hulle vertel die waarheid. Hulle vertel die storie. Onthou jy die koortjie wat sê, hy sê in the things of this world become strangely dim in the light, oh my God, help ons Here, bring ons net weer in die lig, bring ons in die plek waar die evangelie in my brand. Dis nie 'n ding wat ek daar buite dien nie, dit lewe hier in my. Dis nie 'n God wat ek daar aan die kant gaan aanbid nie, ek kan bid om hier binne. Hy lei my, hy stuur my, hy beweeg my. I am moved by the Holy Spirit, hallelujah. Is dit dan nie waarvoor Jesus sy lewe kom aflê het nie? Is dit nie waaroor die kruis gaan nie? Ons sê nie hy het gesterf dat ons hemel toe kan gaan. Hy het gesterf. Hy sê vir jou hoekom? Hy sê sodat jy in God kan soen. Hy sê ek het gekom dat jy in God versoen kan word met mekaar, en dat die Here weer met jou kan wandel soos hy met Adam gewandel het, in 'n persoonlike daaglikse lewende ervaring met die Here. Sê my vanaand, jy wat getroud is, as jy jou verhouding met jou vrou moet hê en die aandag aan jou vrou moet gee en met jou vrou moet praat en haar moet liefkoos soveel keer as wat jy dit met die Here doen, sal jy nog 'n vrou hê. Sê my vanaand, die aandag wat jy aan jou kinders gee, en die tyd wat jy vat om met hulle te speel, en die tyd wat jy hulle uitvat, en die geld wat jy op hulle uitgee. Sê vanaand vir my, ek wil graag weet, doen jy dieselfde vir God? Of sien jy die Here een keer 'n week? Spandeer jy dieselfde in die koninkryk, of kry God jou tips en jou klein geld? En los maar die verskonings dat die kerk soek net geld, en die predikante soek net geld, en mense soek net, ons is klaar met daai stories. God will weed the last one of them out. God sal sy self skoonmaak. Dis nie jou probleem nie, maar jou offer aan die Here is 'n offer van aanbidding. Jy gee nie om terug te kry nie. Jy maak nie vir die Here 'n persente pakkie op Kersfees omdat jy eintlik 'n Ferrari soek. Nou koop jy vir hom 'n diamantring in die hoop dat as jy nou vir hom die diamantring gee, as ek nou vir my vrou die diamantring gee, sy weet mos ek wil eintlik die Ferrari hê. Jy gee nie so vir die Here nie. Jy kom na God toe en jy lê jou offer voor die Here, want ek is lief vir hom en ek aanbid hom, en laat hierdie 'n geur wees aan God. Ek worry nie wat die kerk daarmee doen nie. Weet jy wat? Die kerk sal verantwoording doen voor God vir elke sent, elke sent. Jy 'n man van God seën en hy vat dit en hy gaan blaas dit op homself. Hy sal voor God staan vir elke sent. Moet dit nie jou probleem maak nie. Dien jy die Here uit 'n opregte hart.
moenie jy val in die struik waar die Satan jou vasmaak, omdat hulle verkeerd doen, nou begin jy verkeerd doen, en jy dink as hulle verkeerd doen, en jy doen nou verkeerd, deur nie jou deel te doen nie, dan word dit reg. Nee, twee verkeerdes maak nie een reg nie. Dit maak al twee verkeerd. En ek praat vandag met jou 100% uit die gees uit. Niks wat ek hier praat, het ek voorberei nie. En teendeel het ek nie eens geweet, ek praat hier oor vanoggend nie. Ek praat met jou uit die gees, jy moet hoor wat die Here sê. Hier is 'n skrif wat die Here my nou gegee het. En voor ek hom lees, wil ek vir jou die volgende sê. Hoekom kom herlewing? Herlewing kom om radikale verandering te bring. In jou hart, maar ook in God se huis. Ons gaan moet op 'n plek kom waar ons die Here meer vertrou. Ons gaan moet klaar kry met hoe ons dinge doen om mense tevrede te hou. We can have to come into the place of total submission. En sê, Here, wat wil U vloei, beweeg, dis al wat gaan werk. Ek sê vandag vir jou, jy kan maak net wat jy wil. Luister vir my asseblief, ek weet waarvan ek praat. Ek weet, God het my geleer. Ek weet waarvan ek praat, hoor vir my vanoggend. Jy kan doen net wat jy wil. Maar as jy 'n nuwe stuk lap, 'n herlewingsbeweging probeer vaswerk aan 'n ou stuk lap, gaan hy afskeer. Dit sal nie werk nie, want dit kan nie werk nie. God moet die hele ding nuut maak. Jy kan dit nie daaraan werk nie. Jy kan nie, sê die Here, nuwe wyn in 'n ou wynsak gooi nie, want hy gaan kraak en alles gaan uitloop. So vinnig as wat God dit ingooi, en dis die kerk se storie die laaste 30 jaar. Herlewings het gekom en herlewings het gegaan en God het sy gees uitgestort en het dit ingeloop in die kerk in en het dit uitgeloop uit die kerk uit en dan is ons hoog in die Here en dan het ons niks nie. Weet jy hoekom? Want God kon nie sy kerk oormaak nie. God kon nie sy mense oormaak nie. God kon nie mense bereik nie. Dit was net die vlak water. Dit was net die werke. Dit het nooit oor 'n dieper wandel met God gegaan nie. Dit het alles net mooi weer uitgeloop. Die herlewing het vir 6 maande gehou. Ons kan nie ophou praat daaroor nie. Die Here het ons in daai jare besoek. Die vlam het op die kerk se dak gebrand. Mense het onder die krag gelê. Dit was so wonderlik gewees. Net jammer ons het dit verloor. Net jammer, ons het nie op dit bly bou en dat God meer en meer en meer kon doen and that we could go from glory to glory to glory in the spirit. En was ons lank al by die boek van Handelinge verby. Oh my God, and how glorious it would have been and how different South Africa would have been today. Ons land sou nie in die toestand gewees het dat die Satan hom so kan rondruk en pluk soos hy wil nie. God sou aan beheer gewees het, nie omdat hy in die regering, hy het nie nodig om in die regering te wees om in beheer te wees nie, hy het net sy kerk nodig. Hy het mense nodig wat aan die brand is. Hy het mense nodig wat bose magte kan terugdruk in die gees. Hy het mense nodig wat kan opstaan en sê in die naam van Jesus Christus. Hy het evangeliedienste nodig waar die krag van God regtig werk en waar Here gemeenskappe uitmekaar kan ruk en mense se harte kan sny dat hulle in die stof, dat hulle in die garingdrade, dat hulle in die houtsaagsels kan rond lê onder die krag van God. If we had that, this nation would, let me say, if we have that, this nation will once again become a beacon of light in the world. En ek sê vandag vir jou, ek is nou jammer vir die alle ouens wat hier sit. Ek is nou nie 'n swart man nie en ek is ook nou nie 'n kleerling man nie. Ek is baie lief vir almal. Dis waar die grootste deel van my bediening lê, maar ek is nou 'n wit man. Dit is die vel wat God my gegee het. Ek gaan regtig nie daaroor apologeer nie en ek is 'n boer. En ek gaan ook nie sê ek is jammer daaroor nie. Ek wil vandag vir jou sê, as God hierdie boerevolk in die hande kan kry, o Heer Jesus, die duivel sal weet,
hierdie volk het oorloë beklei, waar andere mense dit nooit sou maak nie. God het 'n wilskrag in hierdie volk gesit, dat as hy daai wilskrag onder sy krag kan bring, sal ons die duivel plat hardloop in Suid-Afrika. Maar het begin in jou en my, want as ons so gemakkelijk geraak het, dat God ons nie meer kan beweeg nie, dan het ons wilskrag in die Here verloor. Dit lyk my baie keer, die Here moet mense in die diepste gat afdruk, voordat hy die beste uit hulle uit kan kry. Want as ek lees van die oudklomp voortrekkers, dan sien ek die hele wêreld was teen hulle. Die natuur was teen. En ek praat nie politiek nie, as jy politiek hoor, is jy in die vlees, sorry. Die hele wêreld was teen hulle. Die bosse was teen hulle, die wilde diere was teen hulle, alles was teen hulle. But they pushed forward a handful, and God could do marvelous things. Waar is ons vanaand? Where is that resolve for the kingdom of God? Of waar hy ons net oor die vlees en die natuurlijke in my lewe, en ek moet met my goed gaan, en ek wil vet raak, en ek wil klomp geld heen. Nee, my broer, jy is 'n kind van God. Laat die Here toe om jou in die hande te kry. Kom aan, staan op vir Jesus. Kom ons word 'n weermag in die Here. Kom ons word iets wat die duivel mee moet rekening hou. Jy kan volgend na alles luister en terug gaan huis toe en jou sondagete gaan geniet asof jy niks gehoor het nie. Of jy kan toelaat dat die Here vandag in jou lewe inpraat. Die woord van die Here sê die volgende in Psalm hoofstuk 1. Dit sê gelukkig is die mens. Ek wil hê jy moet baie mooi luister. Want ons lees die woord sommer net. Luister mooi. Hy sê gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddelose of staan op die pad van die sondaars of sit in die vergadering van die spotters nie. Hy vind egter vreugde, luister mooi, vreugde, hy is nie geforseer nie. Hy kom nie kerk toe omdat hy moet nie. Hy lees nie Bybel omdat dit sy duty is nie. Hy vind vreugde in die gebooie van die Here. En hy oordink sy voorskrifte dag en nag. Hy is soos 'n boom geplant langs waterstrome wat vrugte dra op die regte tyd. Sy blare verwelk nie. In alles wat hy doen, is hy voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddeloses nie. Hulle soos kaf wat die wind verstrooi. Daarom sal die goddeloses nie voortbestaan in die oordeel of sondaars in die geselskap van die regverdiges nie, want die Here waak oor die pad van die gelowiges, maar die paaie van die goddelose lei tot ondergang. Weet jy wat is 'n goddelose mens? Dis nie 'n sondaar nie. Ja, dit is. Maar dis nie die definisie nie. 'N ongelowige mens, 'n goddelose mens, is 'n mens van ongeloof. Dis 'n mens wat sy hart en vertroue en lewe nie geplant is in die Here nie. Het jy gehoor waar staan die boom? Waar staan die boom? Langs die waterstrome, langs die rivier. Langs hierdie rivier. God sê as jy in hom begin loop, hy sê jy moenie net daar loop nie, jy moet geplant wees langs die rivier. En hy sê as jy daar geplant is, jou lewe word teruggeplant in die Here vanoggend. Hy sê dan, want jy sien God
plant nie bome dat hulle koelte kan gee nie. God plant bome dat hulle vrug kan lewer. Dat hulle kan voortbring. Hy sê as jy daar geplant is langs daai stroom, hy sê dan sal jy jou vrugte dra op jou tyd en hy sê alles in jou lewe word voorspoedig. Dis wat God vir jou wil doen. Maar ons probleem is, dis hoekom ons die Here dien. Jy sien, ons hart is, ek wil die Here dien want dit moet met my goed gaan. Ek wil die Here dien want ek wil dit hê. Ek wil die Here dien want as ek sy kind is, gaan hy hierdie vir my gee. Hy gaan dit vir my doen. Ek wil vir die Here gee dat hy vir my kan teruggee. Ek wil vir die Here dit. Ek want ek. Nee. Wanneer jy in God geplant is, dan gaan alles oor hom. Maar weet jy wat, wanneer hy en sy water en sy stroom in jou lewe invloei, dan sê hy, your entire life will prosper because of that. Ons hart moet wegkom van al die ander dinge wat verbonde is daaraan om God te dien. Ons moet klaar kry met die werke van God en ons moet begin soek na die wese van God. Ons moet indring in die Here in. God moet jou begeerte word. God moet die ding wees of die persoon wees wat jy soek. As ek sê ding, dan bedoel ek ons soek baie dinge. Ons soek dit en ons soek dat. Selfs in die bediening, ek wil dit hê en dis die visie en dis die droom. Begin God soek dat hy jou plant in die waterstroom. Hou jou hart en jou aandag op die Here. Bly op die sand staan en bly in aanbidding aan die Here. Bly praat met God. Bly jy uit die werke uit. Laat die seerstrome maar aangerol kom. Laat God se werke gebeur, maar bly jy staan op die sand in aanbidding met die Here. Moenie ingesluk word in beweging nie, want dit is waar jy dit verloor. Die oomblik wat jy deel word van wat God doen, dan verloor jy wat die Here wil doen. Dan gaan lê die waters, want God wil jy moet net deel wees van hom, hy sal die rest doen. In aanbidding met hom bly, he will do the rest. When the revival breaks out and the thunder of heaven starts coming, you stay on the mountain and you keep speaking to God. Want as jy jou deel gaan maak daarvan, so seker as wat die Here lewe, gaan het vir jou insluk en jy gaan die roem van God steel. You're going to become a part of the picture. You're going to become a part of the work. You're going to be recognized. Jou naam gaan in plek gebruik word van God se naam. En dis die vinnigste wat jy herlewing doodmaak. Want die Here deel sy glorie met ons. Hy deel sy glorie. Johannes 17 sê, I give you my glory. Hy deel sy glorie. Daai glorie is die teenwoordigheid, die liefde, die heerlikheid van God. Hy sê, alles wat ek gehad het, my glorie, gee ek aan julle. Maar God deel nie sy eer nie. Hy sal sy glorie deel met jou, but he will not share his honor with any man. En daai glorie, as God sê, I will not share my glory, he's talking about his honor. Hy gaan nie sy eer wat aan die Here behoort met 'n mens deel nie. Dis die gouste wat jy herlewing doodmaak. Oppas as jy die mynman word. Oppas as jy voel jy's die mekkie. Oppas as jy so lekker rillingkie kry by jou ruggraat af. As God beweeg het en mense praat daarvan en voel het sommer jy klim so 3 trappies hoër. Be very careful. Stay in God and let God's work operate the way God wants it to operate. Don't become a part. Want het gaf jou insluk. En dis wat gebeur. God kom nie om nuwe wyn te gooi in iets wat ons gebou het nie. Hy moet ons oormaak. Hy moet ons manier van aanbring. Hy wil alles hê. Weet jy, om in daai rivier in te stap is 'n geloofsaak. O broer, ek dink nie die rivier wat die Here hom ingelei het was 'n stilstaande, kalm waterstroompie en jy weet, dit is so mooi gladde poeletjie en die Here het gesê, "Kom ons stap." I think it was a raging river.
Ek dink daai rivier het geloop soos 'n verskriklike hier oor die vlak klippe en die Here het gesê kom stap saam met my. Nou stap jy in waters in. Hoe dieper jy gaan, hoe gevaarliker word dit in die natuurlike, maar in die gees sê God vertrou my en jy loop uit die natuurlike in tot waar jy net in die gees is. Jy sien, en wanneer ons die Here begin volg in herlewing, dan sê die Here, kom uit die natuurlike uit, kom begin my volg in die gees. Now you get challenged to let go of what you know, to let go of what you used to. You get challenged to forget about what people will like, what you should do to please them, what you think would be a great idea to attract more people, what you should do to try. You get challenged, God says, come into the river. En jy begin inloop en jy sê, Here, maar wat u nou vir my vra, just I'm not sure if the people will stay. Maybe they won't like it. Maybe en miskien loop daar nog mense ook en jy sê, "O Heer, God sê stap in die rivier. Kom, stap saam, vertrou my. Vertrou. Moenie na die dinge kyk nie, stap saam met my. Just walk." En as jy in daai rivier inbeweeg in die geloof, dan ontmoet jy God in die water. En jy vind uit dat die Here meer vir jou kan doen as wat jy ooit vir jouself kon doen. Amen. A surrender of self. Aan die begin van die dienste die Here gesê, dis die manier van aanbidding. A surrender of your life to Jesus. That's what revival calls you to do. En die Here kom, en ek gaan vanaand daaroor praat, en hy loop met 'n byl in jou lewe. En hy loop met 'n snoei skêr in sy hand. En hy knip al die dooie lote uit. En hy kap al die baal af, Gods palle, kap hy teen die grond af. Alles in jou lewe, alles wat daar is, wat daar nie moet wees nie, verwyder hy. Sodat jy in hom kan lewe en hy in jou. En hy lei jou in die rivier. Kom ons sluit ons oë. Halleluja. O Heere, jy is so mooi. Jy is so mooi, jy is so mooi, God. Heere, jy is so hoog en so wyd en so breed en so diep dat ons u nooit sal kan begryp nie. Dat ons u nooit sal kan uitwerk nie. But we don't want to even try. Ons wil vanoggend kom bely uit ons hart uit. Ons wil 'n volle oorgawe kom maak uit ons hart uit. Van binne na buite. Ons wil nie offers bring nie. Ons wil onsself bring. Ons wil onsself gee en alles wat deel is van onsself. En sê, kom Here, lei ons meter vir meter in die rivier van die Heilige Gees. Ons wil ons huis op die altaar sit. Here, ons wil ons lewe op die altaar sit. Ons wil elke prioriteit wat ons gehad het, wil ons vanoggend 'n onprioriteit maak en dit vervang met U en sê U is ons prioriteit. En ons onderwerp onsself aan U. En ons vra nou, Here, laat U wil in ons geskied. Nie meer ons wil nie, maar U wil in ons. Terwyl elke oog gesluit is in hierdie plek, miskien is daar mense wat so 'n oorgawe wil maak vandag aan die Here. Miskien is daar mense in hierdie plek met wie die Heilige Gees praat en wat wil sê, Here, ek wil hierdie oorgawe maak en ek wil myself vir u gee en ek wil deel word van wat u in hierdie dag gaan doen. Ek wil in die rivier swem. As dit jy is vanoggend in jou sitplek, sal jy net jou hand lig en sê, Here, hier is ek. Dankie vir daai hande. Here, hier is ek. Niemand forceer jou nie. Jy hoef dit glad nie te doen nie. Dis tussen jou en die Here. Maar as God jou vra, en jy het 'n hart vanoggend en jy hoor, wil jy nie net vir die Here sê, hier is my hand, sien my, dankie vir daai hande, dankie nog hande, dankie, baie dankie, hou hom op, hou hom op.
Hou hom op. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Vader, ek bid vir elke persoon wie sy hand nou op is. Here Jesus, daar waar hulle nou sit, dat u gees ingang vind in hulle hart en hulle lewe, dat hierdie woord deel word van hulle in hierdie dag, dat hierdie woord lewe word binne in hulle vandag. En ek dank u daarvoor in die naam van Jesus.